Vriende, wanneer jy kom by hoofstuk 28, hoe om te navigeer, kom jy by getalle uit. Die Bybel het baie spesifieke aandag wat dit gee aan getalle en wat dit simboliseer en wat dit beteken. Die woord van God is baie presies en die belangrikheid van getalle in die Bybel kan nooit oorskat word nie. Nou, as ons vra wat leer die Bybel oor getalle in hierdie hoofstuk, is daar 'n bietjie tyd spandeer om vir jou insig te gee oor die betekenis van sekere getalle in die Bybel. Ek het nie almal aangesny nie, daar's baie meer, maar die belangrikste wat ek gevoel het wat moet aandag kry, sal jy in hierdie hoofstuk kan studeer, kan navors en glo ek sal dit vir jou tot groot seën wees. Die eerste getal, die getal 1, spreek van eenheid. Ons leer Deuteronomium 6 vers 4 sê, die Heere jou God is die enige, een Heere. Hoor Israel, die Heere jou God is een, God is een, etchat. En nou, natuurlijk aangrypend, Vader, Seun en Heilige Gees, die drie enige God. Daar is net een Godheid, daar is net drie gode nie. So wanneer ons beskuldig word, in die Christelike geloof, maar ons het drie gode, omdat ons praat van 'n meervoudigheid van God. Dit is 'n meervoudigheid van persone wat dieselfde Godheid deel. Vader is God, Seun is God en die Heilige Gees is God. Die Bybel sê dit, dat Jesus is God. Thomas val neer en sê, my Here en my God. En die Bybel begin en sê, in die begin het God Elohim, wat eintlik is die drie, want is 'n meervoudsnaamwoord, die hemel en die aarde gemaak. En in Handelinge 5 lees ons, Petrus sê van Ananias en Safira, dat jy het gelieg vir die Heilige Gees, jy het vir God gelieg. Die Heilige Gees gelieg het, dat jy vir God gelieg. So die profeet Sagaria, hy sê ook, in die dag sal die Here een wees en sy naam een. Dit is selfs so met die doop. In Matteus 28 vers 19, dan lees ons mos dat die Bybel sê, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees. Daar staan nie, doop hulle in die name van die, dis nie meer van, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En sal Paulus dan ook in Efesiërs 4 verduidelik, een liggaam, een gees, een Here, een God en Vader, een doop, God is een, een God, een Vader, een doop, een Here. Een is God se getal. 2 het te doen met getuienis, want die getal 2 spreek van bevestiging, van 'n saamstem. Soos byvoorbeeld die 10 gebooie op die berg Sinai is gegee op 2 kliptafels. Hulle getuig van mekaar, nie op een tafel nie. Die getuienis, die Bybel noem ook die 2 kliptafels die getuienis van die wet. 2 kliptafels. Die ene die 5 woorde van God, 5 gebooie, die ander die ander 5 woorde van God, die 5 gebooie. En ook die Nuwe Testament vind ons ook, het deur Jesus sy disippels 2-2 uitgestuur. Ons het ook 2 testamente, ons het die Ou Testament en ons het die Nuwe Testament. En so as ons in die woord van die Here gaan, dan vind ons dat die getuienis 2, die Bybel sê, waar 2 of 3 saamstem. So dit het te doen met bevestiging, met getuienis. Dan het ons die getal 3. Dis God se handtekening, by wyse van spreke, die handtekening van die 3 eenheid. Want die Bybel sê, gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Al 3 word vermeld. Of soos die serafs in Jesaja 6 vers 3 uitroep, heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig. Ander woorde, die 3 maal heilige God, of ook die getal in die dimensie van tyd. God het dit so bepaal. Ons het verlede, hede en die toekoms. Die een kan nie sonder die ander een bestaan nie. Of in die letterkunde het ons die eerste persoon, die tweede persoon en die derde persoon. Of as dit kom in menslike vermoë, gedagte, begrippe, woord. So 3 sien ons baie duidelik is die handtekening van God, selfs in 'n atoom. 'n Enkele atoom
bestaan uit 3 dele. Jy het die proton, jy het die neutron en die elektron. 3 is God se handtekening, want dit is die som totaal van die aarde ook. Ons het die grond, ons het see en ons het lig. Ons kan nie daarby wegkom nie, soos ons in die woord van die Here gaan kyk. Wat die getal 4 betref, is die getal van die aarde, die 4 windrigtings, noord, oos, suid, wes en natuurlik ook die elemente, want dit is nie 'n goddelike getal nie. 4 is iets anderste, want 4 sien ons spreek die skepping aan. En selfs in Openbaring hoofstuk 4 sal ons sien die 4 lewende wesens het 4 gesigte van die skepping. In die Bybel leer vir ons, hulle verteenwoordig die skepping. Ons het ook 4 evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, die leeu, die kalf, die mens en die arend, en wat ons ook sien in die 4 lewende wesens. Dan het ons die getal 5, en ons ken dit as die getal, wat baie betekenisvol, van genade. Want in Leviticus hoofstuk 1 tot 5, het ons die 5 offers van vergifnis. En Jesus het ook 5000 gevoed met brood wat van sy grootste wonderwerke gedoen het. Die getal 6 het weer te doen met onvolmaaktheid. Dis die getal van die mens. En inteendeel, Openbaring 13 vers 18 sê vir ons, wie die verstand het, wie die wysheid het, laat hom die getal van die dier bereken. Dis die getal van die mens en sy getal is 666. So dit is die onvolmaakte getal van die mens. En dan het ons die getal 7, en die getal 7 spreek weer van volmaaktheid, want is God se perfekte getal. Op die 7de dag het God gerus. Ons lees ook dat die Here sê, jy moet vergewe 70 maal 7 keer. En ons vind ook 7 note in musiek. En ons lees ook in die boek Openbaring, as het kom by God se oordele, 'n boek wat beseel is met 7 seels. Dis 'n volmaakte getal, 7 wraakskale, 7 oordele, 7 basuine wat blaas. Dan het ons die getal 8, ons die getal 9, ons die getal 10, en dan het ons die getal 12. En soos wat jy deur hierdie getalle werk, sal dit vir jou ongelooflik wees om te sien hoe dit alles in die Bybel spreek. Vat byvoorbeeld die getal 12. Dit het te doen met God se regeringskap. 12 aartsvaders van Israel, soos ons sien in Genesis 49, maar die 12 aartsvaders word ook die 12 stamme. Ons lees ook dat Jesus het 12 disippels gehad, 12 apostels, en dan lees ons ook in Openbaring 21 van die Nuwe Jerusalem, maar kyk 'n bietjie hier. Die Nuwe Jerusalem het 12 poorte met 12 engele, met 12 name op die poorte, en dan 'n muur met 12 fondamente met 12 edelgesteentes. En dan ook die muur is 12 maal 12. Dit beteken God regeer in hierdie stad. Dan het ons die getal 40. Ons het die getal 70. Nou, soos jy deur hierdie hoofstuk werk, sal dit vir jou wonderlik wees om die betekenis in die woord van God te ontdek. So ek vertrou dat ook hierdie hoofstuk 28 vir jou tot groot seën sal wees, waar jy groot, heerlike, goddelike waarhede ontdek. Getalle, en selfs as jy lees van engele, nê, in Openbaring hoofstuk 5 en Openbaring 4, duisende van duisende en tienduisende van tienduisende. Dis 'n afgeronde getal. Dis nie 999.000 nie. En net so het die Here 'n volle getal vir sy bruid, maar ons weet nie wat die getal van sy bruid is nie, want die Bybel sê tot die volheid van die heidene ingegaan het. God het 'n vol getal wat die bruid van sy seun verteenwoordig. God het ook 'n vol getal van engele, duisende van duisende en tienduisende van tienduisende. God werk presies ook op getalle. Maar mag dit vir jou tot seën wees. Geniet dit tot 'n volgende keer.